Weet jy, as jy praat van die gemeenskap, dan sien ek hoe deur die jare baie van die mense wat hier loop en dan vra hulle, soos enige plek, hulle vra vir geld. Hallo, donasie. En die eerste ding wat ek gewoonlik sê, is nou 'n gewoonte wat ek aangeleer het. Ken jy die kinderhuis? En met groot verbasing kyk hulle vir my, kinderhuis? Dan sê ek nou waar dit is. O, hulle stap baie daar verby, want die dokter se spreekkamer is net hier langs en so hulle kom baie hiernatoe. Dan sê ek, gaan besoek die kinders. Gaan tel net 'n kind op, gaan vat net aan hom, gaan wees net, want oor die algemeen het ek gevind die mense se betrokkenheid is eintlik nie dat hulle nie weet nie, maar life goes on, hulle lewe hulle lewe. So wat het hulle nou hiermee te doen? Maar daai oomblik wanneer jy dit deel met hulle, dan is dit asof hulle vergeet van die geld wat hulle nodig het. Dan sê ek, kom kyk hier na kinders wat my vrou het al oproepe gehad uit die hospitaal uit in Worcester wat sê hier is 'n kind. En daar's een spesifieke kind wat 'n groot verandering in my lewe gebring het. En hy het nou net mooi laas September 14 geword. My vrou het hom gaan haal in die hospitaal, was 'n paar dae oud gewees. En wat die Here gedoen het in my en hoe dit dan verander het met hier by Braveheart by die kinders. So ja, my betrokkenheid hier is maar lae profiel. En dit is vir my net heerlik om hier te kom en net hulle hier agter jou se trampolien. En dan vat ek nou die seentjies en leer ek nou vir hulle nou hoe om trampolien te spring of jong en onmiddellik seentjies is ons kompetisie, jy weet. Is so lekker net om te sien hoe hulle dan nou, en ek leer hulle bollemakkies dan op hulle manier. Want jy praat van 'n kind van 3 en 4 jaar oud. Maar dis wat vir my lekker is, net daai en wat ek hier kan doen by die huis, of ek nou 'n ietsie kan regmaak, soos nou weer vanoggend met die besproeiing. Hy spuit die Wendy nat, maar net, jy weet, hoe om dit te stel. So en dit is wat ek probeer by te kry deur die jare vir die mense, net te sê, kom hier na toe, kom sit net hier, sit net op jou boude en kom net. Die kinders het so in die hele lyn van die vaderhart. As ek praat van gemeenskap, hier so baie paas, hier's om 'n kind te hê, sê ek vir die man, is niks. Maar om 'n vaderhart te hê en om te leer hoe om te pa, hoe om te vader, hoe om te abba, is dit, ek dink dis my groot ding, maar net wat ek deur die jare kon leer by ander ooms wat vir my kon abba, wat vir my kon pa, wat vir my kon vader wees. En ek hoop ek kan 'n stukkie bydra deur die jare wat Braveheart hier is en nog gaan wees. Ja, hoop ek dat die goedjies wat ek kan doen, kan bydra tot hulle net ja, so baie dankie.